Goeiedag. Ek ry nou die dag oor ons laagwaterbruggie. Ja, dis daai selfde een wat al menig keer onder water was, diep onder water. En waar ek nog elke keer veilig gekom het. En weet jy, omdat dit seker nou baie droog is en baie van die boere hoor op in die rivier dalk besproeiing doen uit die rivier uit, merk ek vir die eerste keer in baie jare op dat die vlak van die rivier skielik laag is, baie laag. So laag dat ek kan sien dat daar klippe onder in die rivier lê. En weet jy, toe ek so 'n bietjie vir 'n oomblik stil staan op hierdie bruggie, toe sien ek, wow, eintlik as ek nou van hierdie bruggie sal afklim, gaan ek nie onder hom verdwyn nie. Die klippe is hoër as wat ek gedink het. En eintlik met al hierdie tye wat hierdie bruggie en die water daaroor so woedend wild gelyk het en my gevoel het soos wat my wil verswelg, was dit eintlik miskien net oor 'n meter diep. En ek besef dat ja, 'n meter diep se water is 'n groot ding. Maar ek is geneig om so vas te kyk teen die gevare, teen die oorweldiging van water, van bruggies wat kan verspoel, wat oorloop, hiasinte wat afkom, al daardie dinge. Dat ek eintlik bitter min dink aan die basis onder, aan die klippe. Want weet, daai klippe wat daar lê, is groot outjies. Jy gaan hulle nie sommer net met 2 liter water wegspoel nie. En hulle lê al lank daar. Jy kan dit sommer so sien as jy kyk. En hulle is vas, standvastig. En ek besef, weet jy, dalk het ek baie keer nodig om te onthou dat daar ten spyte van alles wat voel soos wat my oorweldig, of wat my gesondheid, finansies, verhoudings, werk, mens wees, net die lewe, ten spyte van al daai dinge wat baie keer soos 'n vloedgolf oor my wil slaan, is my standvastigheid, my klippe nog steeds daaronder. Is die Here nog steeds daar soos 'n veilige rots waarop ek my voete kan plaas. Ja, miskien baie keer moet alles weggevat word. Miskien moet daai watervlakke van alles so laag raak dat ek nie anders kan as om hierdie klippe raak te sien en my voete stewig op hulle te plaas nie. Mooi dag vir jou. Totsiens.